Goeiedag julle, welkom hier by Farm Space. Right. Kwaliteit trekkers en implemente sonder grense. Meerkat Farm Space het kragte saamgespan. Ons het nog hier so John Deere S67 wat onder die hamer gaan kom 21 tot 24 Februarie, moet dit mis nie. Ook as jy wil aansoek doen vir fasiliteite, ons het ook nou kragte saamgespan met Auction Finance. Hulle gaan vir jou na al die banke toe. Hulle kry vir jou jou 15-20 miljoen fasiliteit wat jy graag voor aansoek wil doen. En ja, en dan kan jy lekker shop die dag van die veiling. So, kom ons draf voor hierdie John Deere deur en dan wys ek vir julle wat ek als op hom sien. Baie netjies. Right, John Deere S67 2019 model. Hierdie stroper word verkoop met sy Starfire 6000 receiver wat daar bo sit. Hy is die hierdie stroper se plaasnommer is nommer 45. Dit is agter op die gatkant is hier 'n sticker geplak. Die stroper het 1300 engine ure op en hy het 890 drom ure op. Righto. So ek gaan sommer by die sluk begin vir ons. As ons hier na die sluk kyk. Sluk hierdie drom in die voorkant is nog mooi goed. As die duike in nie, daar kan ons sien hoe lyk die toestand van hierdie Teflon ribbetjies wat hier oorkom. Daar is soos die ketting. Die ketting het al so effentjies bietjie slytasie op. Hierdie ketting langs die kant wat die sluk aandryf, ek is al hom vervang. Daar kan ons sien hy is op sy maksimum gestel en hy is in 'n slap, so mens kan net daai ketting vervang op hom. Dan kyk ons gou hierso weer na die sprokkels hierso wat die optrekketting hardloop. Die sprokkels is nog heel goed. Die optrekketting, daar kan jy mens sien, hy sit te veel slytasie op hulle nie. Dan het ons nou die impeller drom hierso wat hier voor sit. Daar kan ons mooi sien hoe lyk sy skoene wat hy op het, wat dan vir jou router aangee. Die plaatjie van die masjien, daar kan ons 'n serial nommer kry van hom. Daar staan hy. Dan die belde wat aan hierdie kant sit. Hierdie beld wat hierso sit, lyk soos 'n splinternuwe beld wat hulle vervang het. Daai beld het al so 'n merkie op hom, maar wat hy is nog heel, hy's nog goed. Dan gaan ek hier af hier na die final drive toe. Moet kyk, daar is ons mooi droog. Daar is ons niks om te rapporteer nie. So omkom natuurlik wheels op voor. 520/85 42s wat die masjien voorop het. Hierdie kant by die belde en by die polies niks ernstig wat vir mens rooi ligte laat skree nie. Dis 'n kettingkie wat dalk net 'n bietjie kan vervang raak. Hierdie belde en polies is nog almal goed wat hierso sit. Daarso is nie te veel om te oor te kla nie. Dan kom ons kyk gou hier na die hoof elevator. Daai platform daarso natuurlik is gelap. Hy het 'n brekasie gekry, maar hy gaan vervang word met 'n nuwe deksel. So daai deksel gaan nuut wees. As jy hom die dag koop, kom ons kyk gou netjie bakkies. Right. Hierdie bakkie lyk nog goed. Ketting lyk nog heel goed. En die sprokkel wat hierso sit, hy is ook nog heel aan die gang. Dan kan ons kyk na die verstelplek wat hy oor het. So jy kan sien hy's redelik in die middel, so jy het nog redelik stelplek op daai ketting het hy nog oor. Dan die ander elevator. Ja, so sy stelplek en 'n masjien hoeveel daar oor is. Ook sy ketting lyk heel skaaflik. En die flights hierso is ook lekker dik, selfe met die flights van die hoof elevator dan nou. Dan beweeg ons na die agteras toe. Natuurlik agterop het hy 670/28 bande op. En ja, hier's niks om te rapporteer nie. Hierdie bande is nog mooi goed. Hulle is nog 'n goeie 50%, so ook dan die voorbande. As ons kyk hier by die agteras, hier is ook niks om te rapporteer nie. Twee-wiel dryf stroper natuurlik. Geen krake in die agteras of in die rims reg rondom wat ek kon gesien het nie. Dan is ons hier by die spinners hier agter. Jy kan nou sien hy het sy uistertjies op. Wat dan nou die spinwerk doen. En hulle is nog heel aan die gang. So, kom ons klim gou hier op hier na die engine toe.
Die eerste wat ons het natuurlijk is ons nou jou sif van die radiators. Hy is mooi skoon, hy is mooi heel. En hy het ook sy baarsel by, wat die hele tyd daar werk. Dan radiators is mooi skoon. Hierso is niks om te rapporteer, geen sweterigheid nie. En hy is mooi skoon geblaas ook. So hier is absoluut niks fout hier nie. Right, ons beweeg hier om na die engine toe. As ons kyk na hierdie stropper se engine, hy is baie droog. Hier is geen olielekkasies wat ek kan optel met die oog nie. En is hy baie mooi skoon en droog reg rondom hierdie masjien. As ons afkyk hier in die voorkant, hier waar al die filters is, daar kan ons sien engine is gediens met John Deere filters. En alles dis is op sy plek en mooi vast en droog. Goed, gaan dit hier oorklim vir ons hier na die graantank toe. Daar kan ons sien, is hier stropper het ook load cells in. Natuurlijk moest nou al die vogmeters en alles dis wat jy verwacht van hierdie machine, om dan na jou kaarte te doen, het hierdie stropper dan nou op en kan jy dan vir jou die functie lever. En daar sien ons om die receiver ook, wat saam met die stropper gaan verkoop word. Hoit om, so ons gaan op beweeg, dan vat ons hierdie linkerkant van die stropper, dan kyk ons gewoon wat daar aangaan. So as achter om die machine loop, kan ons die sticker sien waarvan ek gepraat het, nummer 45, hy sit daar so. En dan kan die mens natuurlijk sien hoe lyk die machine, oor die algemeen hier aan die kant, hier waar die meeste van die aandrywing plaasvind. Alles is regtig mooi droog, skoon en netjies, hier so is regtig nie vir my veel om te rapporteer nie. Belde is mooi heel, hulle, jou routerbeld is mooi heel, die ketting wat aandrywing doen van die graantank in die binnenkant, kyk hoe lyk hy sprockets, al die verf is nog hier, is erg van die sprockets af, is maar net bykie daar waar die ketting gedruk het. Dan het ons die router, ons gaan hier die voorkant gaan kyk, hoe lyk die konkaaf, so, selfe story, so in die mielewereld, 1, 2, 3, hierdie drie plekke is oop, hy het die draad in nie, en dan het jy hierdie, die rest het allemaal hulle draad in, en die draad is heel, die draad is netjies, ek kan hierdeur, kan ek voel die beaters, daar is nog redelike vleis op die beaters, en dan ook dan hierdie skoongraan augertjies, hulle is ook, hulle raakjies in die voorkant is ook mooi, en daar is ons nie te veel om daar oor iets te sê nie. En dan het ons nou die konkaaf van die separating area. En daar wil ek net vir julle wys hoe lyk het hier in die binnenkant. So, ek gaan net hier agter in beweeg hier so by jou sive. Want julle kan sien hoe lyk het hier bo op die sive. Die stropper se sive is nog baie mooi netjies en skoon en heel. Daar kan ons mooi sien al die sive. En alles lyk hier so vir my in orde. So ja, ek moet nogal sê, nummer 45, S67, hy is baie mooi netjies, die stropper is vir my in een goeie kondisie. Ons gaan nou gauw in die stropper inklim, en gaan ons gaan kyk, like in die binnenkant, en dan gaan ek gewoon net met hom so draai op die werf vry, die machine aansit, kyk dat alles dus daarom aangaan, dat hy nie volgens enige waarschuwings gee nie. En ja, ek is beïndruk oor hierdie machientjie, hy is glad nie te bad nie. Right so, kom ons kyk hoe lyk hierdie oukie binne. Selfe story, baie mooi netjiese sitplek oortrek soos wat die machine op het. Machine se in die binnenkant, die dak is mooi skoon. Alles is heel in die binnenkant, baie belangrik is. Hierso kan ons ook sien die operateurspaneel. Natuurlik, jou pushbutton transmissie wat hy in het. Daar kan ons sien, is die machine se ure precies wat ons vroeger gelees het. En die joystick is ook nog baie mooi heel netjies. Al die knoppies het nog al die syferkies op. En alles is op hulle plek. So, kom ons start om. En dan rij ons net so draai met om. En dan laat draai ons net die machine vir julle. Daar staan die ander twee wat ook op die veiling gaan kom.
Machine vat baie mooi. Right, kom sit vir ons 'n bietjie die koue stoofie aan. Kyk ons net laat die aircon werk. Is lekker warm vandag. So ons sit hom al vir ons op low. Right, ons is in eerste rad. En ons haal die parkbrake af. En dan gaan ons beweeg. Okay, right toe. Kom ons bly net vir julle hier so deur main menu, dan kan julle sien hoe lyk die skerm. Ek gaan nou vir ons gou die masjien in werk sit. Ons hoor gou hoe gaan dit, ons is op lae refs. Masjien gaan baie lekker mooi glad in werk in. Kom ons gee hom 'n bietjie refs. Daar is 'n volle refs. En hier is niks op die masjien wat ek kan hoor wat vir my te snaaks is nie. Alles klink vir my baie mooi. So ja, my algemene gevoel van hierdie masjien is dit is 'n regtig baie netjies masjien. Hier en daar dingetjie soos daai plaat van die elevator wat gaan vervang word. Ketting hier voor op die sluk wat vervang word, maar dit is algemene goeder, so dit is glad nie, hier is nie op hierdie masjien enige plate of goed wat gebreek het wat moet vervang word nie, of wat reggemaak is nie, enige krake wat ek hier kon opgetel het nie. So baie goeie masjien. Kom kyk hom op Meerkat. Ons gaan hom opveil 21 tot 24 Februarie. Onthou, as jy finansiering soek, jy kan deur ons kan jou help om by Auction Finance uit te kom. Hulle is die ouens wat vir jou gaan voor die tyd vir jou 'n lekker finansiering kry. En dan kan jy op die dag van die veiling lekker rond shop. So maak seker dat jy op veiling is. Vereers is dit al die van Farmspace af. Lekker dag verder en totsiens.